Goeiemôre en baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by die 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekomshoop. Hierdie week kyk ons na les 7. Christus se oorwinning oor die dood. Hierdie week se geheue teks is in Openbaring 1 vers 17 en 18. En toe ek hom sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete, en hy het sy regterhand op my gelê en vir my gesê, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste en die lewende, en ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Amen. En ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Kom ons bid saam. Vader, ons bid dat U ons mag seën in hierdie bespreking van ons lesie, Christus se oorwinning oor die dood. Dankie dat Hy gesterf het en weer lewend is. En dankie dat Hy die sleutel van die doderyk en van die dood het. Seën ons in hierdie oggendure, is my gebed in Jesus se naam. Amen. Sondag, 6 November. 'N verseelde graf. Dit het gelyk asof Christus se sending by sy kruisdood geëindig het. Satan het daarin geslaag om Judas aan te hits om die verlosser te verraai. Lukas 22 vers 3 en 4, as ook Johannes 13 vers 26 en 27. En ook die owerpriesters en die ouderlinge om sy dood te eis, Matteus 26 vers 59 en Matteus 27 vers 20. Nadat Jesus gearresteer was, het al die disippels hom verlaat en gevlug. Matteus 26 vers 56. Petrus het hom 3 maal verraai. Matteus 26 vanaf vers 69 tot 75. Nou het Jesus in 'n graf gelê wat uit rots gekap en met 'n groot verseelde klip toegemaak was. Deur Romeinse wagte bewaak was. Matteus 27 vers 57 tot 66. En deur onsigbare demoniese magte dopgehou was. As hy kon, sou hy Satan Christus in die graf toegesluit gehou het. Ellen G. White Manuscript Releases Volume 12, bladsy 412, vry vertaal. Gedurende sy aardse bediening het Christus nie alleen sy kruisdood voorspel nie, maar ook sy opstanding. Deur die oosterse inklusiewe taal te gebruik, waar 'n gedeelte van 'n dag as 'n voldag gesien sou word, het Jesus genoem dat, soos Jona 3 dae en 3 nagte in die buik van die groot vis was, so sal die seun van die mens 3 dae en 3 nagte in die hart van die aarde wees. Matteus 12 vers 39 en 40. By ander geleenthede het Jesus die aandag daarop gevestig dat hy doodgemaak sou word en op die derde dag sou opstaan. Ons lees dit in Matteus 16 vers 21, ook in Matteus 17 vers 22 en 23, en hoofstuk 20 van 17 tot 19. Die owerpriesters en die fariseërs, wat bewus was van hierdie voorspellings, het maatreëls getref om, soos hulle gehoop het, sy opstanding te voorkom. Lees Matteus 27 van 62 tot 66. Kom ons lees saam. Vers 62.
Die volgende dag, dit is die dag na die voorbereiding, kom de owerpriesters en die fariseers bij Pilatus saam en sê, my Heer, ons herinner ons dat die verleier, toe hy in die lewe was, gesê het, oor 3 dae staan ek op. Gee dan bevel dat die graf verseker word, tot die 3de dag toe, dat sy disciples nie miskien in die nacht kom en hom steel nie. En vir die volk sê, hy het opgestaan uit die dode, en die laaste dwaling sal erger wees as die eerste. Daarop sê Pilatus vir hulle, julle sal 'n wag kry, gaan verseker dit, soos julle dit verstaan. En hulle het gegaan, en die graf verseker, deur die steen te verseel, in die teenwoordigheid van die wag. Hoe het hierdie optrede juis gehelp om later aan die wêreld meer bewys te gee dat die opstanding van Jesus plaasgevind het? Al die sekuriteitsmaatreëls wat getref was om Jesus in die graf opgesluit te hou, het sy oorwinning oor die dood en oor die bose magte net meer opvallend gemaak, omdat hulle al daardie voorsorgmaatreëls getref het om seker te maak dat dit nie sou gebeur nie. Hierdie manne het sekerlik ook van die wonderwerke wat Jesus gedoen het, gehoor en sommige ook gesien. En tog het hulle gedink dat 'n wag by die graf hom sou kon stop. Die een wat so baie wonderwerke gedoen het, kon keer om op te staan. Ook om 'n wag by die graf in te stel, in geval die disippels dalk geen liggaam sou steel. En dan sou beweer dat Jesus uit die dood opgestaan het. As die mense dan sou vra, waar is die verrese Jesus? En hulle sou sê, neem net ons woord daarvoor. Indien niks anders nie, het hulle optrede juis openbaar, net hoe bang die owerpriesters vir Jesus was, selfs na sy dood. Miskien het hulle diep in hulle binneste gevrees, dat hy dalk op die einde sou opstaan. Kom ons sluit ons oë. Ons hemelse Vader, vreeslik baie dankie vir die versekering wat U ons in U woord gee, dat niks en niemand kan keer wat U wil doen nie. Dankie dat U Jesus opgewek het. Ons dankie, ons loof en prys U groot heilige naam. In Jesus. Amen.